Goeiedag liefdes, ek groet u so in die begin van 'n nuwe jaar 2025. Ons het laasweek by die kerk bymekaar gekom as selgroepie, maar daar was ergens 'n misverstand en daar was baie min wat dit bygewoon het. Nou ons is besig met die boek Titus en ons het met mekaar hanteer Titus, die eerste hoofstuk vers 8, een ou klein woordjie, die woordjie ingetoe. Nou as ek reeds vir u gesê het, vanaf die 5de vers praat Paulus oor die ouderling of die voorganger in die gemeente en sekere kwalifikasies wat hy moet hê. Nou ek lees vanmôre vir u die 2020 vertaling, wat so miskien 'n klein bietjie verskil met die ou vertaling, maar ek gaan dit vir u verduidelik en saam met u gesels. Hoor wat sê Paulus aan jong Titus aangaande die instelling van ouderlinge of leiers in die gemeente. Hiervoor het ek jou in Krete laat agterbly, dat jy onafgehandelde sake kan afhandel, en in elke dorp ouderlinge kan aanstel, soos ek jou opgedra het. Dit moet iemand wees wat onberispelik is, 'n man met een vrou, en met gelowige kinders wat nie van losbandigheid of skuldig bevind word aan gedrag nie. Want 'n opsiener moet as bestuurder oor die huishouding van God onberispelik wees, nie eiesinnig, nie humeurig, iemand wat nie te veel drink of skoorsoekerig is nie, iemand wat die goeie najag, verstandig is, dis die woordjie ingetoe, het ons verstandig met mekaar hanteer, hy moet gasvry wees, hy moet lief wees vir die goeie, en hy moet ingetoe wees. Hierdie vertaling sê, hy moet verstandig wees. Nou wanneer 'n mens praat oor ingetoe, was ons miskien laasweek tot die slotsom gekom om dit baie kortliks mekaar te sê. Hy moet iemand wees wat homself in toom kan hou. Hy moet iemand wees wat sy humeur kan beheer. Ons het dit mos reeds gelees. Hy moet nie opvleend wees nie. Hy moet nie eiesinnig wees nie. Hy moet nie skoorsoekerig wees nie. Dis iemand wat baie besonderlik 'n voorbeeld moet wees vir die kudde van die Here en wat as rentmeester van God onberispelik moet wees. Dit is baie belangrik as 'n mens praat van ingetoe, dan beteken dit dat ek nie altyd die belangrikste wil wees nie. Ek wil nie die een wees wat mense altyd moet raak sien nie. Daarom is ek nie lawaaiig of ek beweeg tussen mense dat almal moet kennis neem van my en ek as dit ware as 'n belangrike persoon beskou word wat deur almal raak gesien moet word nie. Ek moet so half op die agtergrond wees, ek moet die eer maar eerder aan ander mense gee as om al die eer van myself te hê. Ek moet nie eiesinnig wees om hardkoppig te wees, my eie pad te loop nie. Ek moet 'n hart hê vir mense, ek moet hulle lief hê soos wat die voorafgaande kwalifikasie gesê het, en ek moet kan luister na mense. Daarom die woordjie verstandig is ook 'n geweldige woord. Pas op hoe jy voor mense lewe, dat jy verstandig lewe. Dink voor jy optree, dink voor jy doen, en wees daardie persoon met wie mense kan kom praat en vrymoedigheid het om mee te praat, en wat jy na hulle luister. Nie vir hulle kort antwoorde gee of hulle as 'n ware afjakke gee nie, maar iemand wat geduld met mense kan hê, en wat stil van gees en stil van wese is, waarna mense kan opkyk en kan sê, hy's werklik vir ons 'n voorbeeld in alle opsigte. Daarom mag jy nooit 'n diktator wees nie. My wil moet geld, en wat ek wil hê, gaan ek in die gemeente afdwing, en ek gaan mense dwing om my wil uit te voer. Nee, ek luister na die wil van mense om my, ek luister na die behoeftes van mense om my, en met groot verstandigheid tree ek op om hierdie mense op te bou en daaroor te waak om hulle nooit af te breek nie.
Nou kom ons gaan vandag voort na die volgende kwalifikasie is regverdig. Nou as ek sê onregverdig, dan wil ek weer die woorde gebruik. Hy moet onberispelik wees as rentmeester van God, in sy besluite en in dit wat hy doen, sy besluite en ook sy beslissings wat hy neem, moet regverdig wees in alle opsigte. Hy mag nooit partydig wees nie. Ek geliefde, dit gebeur so baie maklik in 'n gemeente, dat jy invloedryke mense het, mense met baie geld en mense met invloed. En dat jy dan hierdie mense wat geld het, hierdie mense wat invloed het, naby jouself hou, want hulle sal jou beskerm en hulle sal jou deurdra. Hulle is ook die mense wat my salaris betaal, daarom moet ek hulle oppas. En dan gee ek aan hulle meer eer as aan die arme mense. Hulle word besoek. Hulle is die mense wat vir my aandra. Hulle is die mense wat vir my gee. Maar ek moet pas op dat ek nooit onregverdig is en 'n vergelyking maak tussen mense, tussen arm en ryk nie. Onthou, dis God wat arm maak en dis God wat ryk maak. Dis God wat gee, dis God wat wegvat. En daarom, of hy nou 'n skatryk mens is en of hy 'n brandarm mens is, hy word op 'n gelyk basis met my hanteer, want hy is 'n kind van God. Ek soek nie net mense met invloed rondom my nie. Onthou Jakobus se woorde. Julle tree so onregverdig op. Die rykes laat julle heel voorsit. Hulle kry die ereplekke. Die arme mense jaag julle na die agterkant van die kerk toe en sê, soek maar vir jou 'n plekkie daar agter. Alles moet ek ook net 'n staanplek. Moet jy tevrede wees met die plek wat jy het, want jy is 'n arme mens. Nee, geliefde. Dit is om nie soos God op te tree nie. Dit is onregverdig om so op te tree. Daarom moet ek en jy daaroor waak. Weet jy, in my bediening het ek vind dit die armste mense wat die mees gasvryste mense en vrygewige mense is. Ek dink aan 'n oom Tol Kreer wat lankal dood is, wat 'n padwerker was wat daar in die padkamp in sy ou tentjie gewoon het. Heel dikwels het hy by die kerk gekom en ek sê, dominee, my hoendertjies daar by die padkamp het baie mooi gelê, hier is vir jou dosyn eiers. Of, partykeer het hy vir my 'n gekuiken gebring, wat ek as 'n braaikuiken kon ek hê. My hoendertjies het mooi aangeteel. Sy eie kinders het meelsakkies gedra as klere. Brandarm, maar het 'n oop hart gehad vir die dinge van die Here. So dink ek ook byvoorbeeld aan 'n man in die gemeente, 'n oom Petrus Skoonraad. 'n Arme man. As jy in sy woonstel instap, dan was daar nie ruim meubels nie, daar was niks imponerend nie, daar was nie rykdom nie. Die stoele was maar stikkend en gehavend. Maar die liefde wat uit daardie man uitgestroom het, sy liefde vir God. Ek sal nooit sy liefde vir sy vroutjie vergeet nie. Hy het 'n gewas aan die gesig gehad. Elke Sondag was hy in die kerk met sy suurstof dingetjie wat vir hom suurstof voorsien. Maar hy was daar, getrou, en hy was 'n mens met 'n hart vir mense om hom. Dit is die kwalifikasies van 'n ouderling. En dit is so dat 'n ouderling is nou al geestelik volwasse. Hy is 'n mens wat nou 'n pad met die Here loop, daarom moet hierdie kwalifikasies in sy lewe reeds 'n werklikheid wees. Die jong bekeerling, wat ek ook sê, jy moet ook hierdie kwalifikasies ken, is in sy heiligmakingsproses, en hierdie kwalifikasies moet in sy lewe 'n werklikheid word, sodat hy uiteindelik ook 'n leier en 'n voorganger kan wees. Ek dink so in Hebreërs 5, waar Paulus sê, vanweë die tyd wat julle gered is, behoort julle almal al leraars te wees, maar dat 'n mens het nodig om julle nog met melkies te voed, omdat julle nie in staat is om vaste spyse te eet nie. En dan gee die rede, omdat julle traag geword het om te hoor wat God sê. Kom, ons streef almal daarna om geestelik volwasse te wees, en daarom hierdie kwalifikasies moet ook vir jou en my as gewone lidmaat
'n uitdaging wees om te sê, Here, dit moet ook in my lewe 'n werklikheid wees. As rentmeester van God, gaan ek voor die Here staan en rekenskap gee van hoe ek met elke mens omgegaan het. Hoe elke mens hanteer het. U sal onthou in die bediening van die Here Jesus Christus, was sy bediening 90% van die tyd aan armes en behoeftiges. Mense wat hom nodig het. Mense wat nood gehad het. En mense wat hy in hulle nood ontmoet het. En geliefde, wanneer jy 'n arm mens is, en jy bid vir elke dag se brood op die tafel. Jy bid vir elke nood wat oor jou pad kom. Dan kom jy naby God en is daar altyd lof en eer en aanbidding in jou hart vir God wat elke dag vir jou sorg. Daar's mense wat uit geloof lewe wat ek ken, wat nie weet waar die groente vandaan kom nie, wat nie weet waar die vleis vandaan kom nie, en wat nie weet waar die melk vandaan kom wat elke dag voor hulle deur staan nie. Vir jare al is daar net mense wat gee en gee en gee. Die dankbaarheid daarvan dat God sy hand vir my oopmaak. Die ryke aan die ander kant bid nie oor 'n brood nie, hy gaan koop hom. Hy bid nie oor groente nie, hy gaan koop die groente, want hy het nie nodig om oor alles te bid nie. Dis die arme man wat God soek. Dis die arme man wat God se werking in sy lewe erken en wat aan die Here die eer gee. Daarom regverdig dit wees in al jou optrede. Ja, die Here het selfs 'n voorbeeld gegee van 'n slaaf, wat deur sy werker onregverdig behandel word. En dan sê die Here, as jou slaaf vanaand tot my roep, en tot my bid weens die onreg wat jy hom aangedoen het, sal ek vir hom in die bresse tree. Ek sal vir hom intree, en ek sal met hom die werkgewer se hart werk. Daarom, geliefde, moenie dink dat jy met mense kan maak soos jy wil nie. Kom ek noem vir jou 'n praktiese voorbeeld. Mense wat net van 'n ander kultuur as ons is, wat in jou tuin werk, wat in jou huis werk. Weet jy, ek sit op die stoep, dan drink ek my koeldrankie, ek lees my boek, en dan kyk ek hier voor my na my ou werkertjie in die tuin, wat van vroegoggend tot laatmiddag in die bloedige son werk. Hy spit en hy skoffel, en hy maak die tuin skoon, terwyl ek hier in die koelte sit, met 'n koeldrank in my hand en myself geniet. Geliefdes, hy brand net soos ek in die son. Hy's net so dors soos ek, hy's net so moeg soos ek, hy's 'n mens, hy's nie 'n masjien nie. Hoe hanteer ek hom? Selfs ek betaal hom selfs 'n karige salarisie, wat ek nie altyd weet hoe leef hulle daarvan nie. Dis nie om regverdig te wees nie. Nee, dan stap ek in die huis in, en ek gaan maak vir hom 'n broodjie, en ek gee vir hom 'n glas yskoue Coca-Cola om te sê, drink 'n bietjie hierdie koeldrank, eet hierdie ou broodjie en kry 'n bietjie krag, dat dit jou bietjie kan optel en jou verfresh, want hy's 'n mens soos ek. Daarom moet ek nooit na mense kyk ook onregverdig, en mense behandel asof hulle nie 'n wese is, asof hulle nie 'n skepsel van God is nie. As rentmeester van God moet ek oordentlik met hulle omgaan, en moet ek vir hulle sorg. Daarom wil ek vir jou die uitdaging gee, vir my die uitdaging gee om te sê, in al jou handelinge, toets dit jouself om te sê, is dit wat ek gedoen het regverdig? Is dit wat ek gedoen het reg? Want God sal nooit onregverdigheid en onreg seën nie. God is 'n regverdige God. Hy behandel alle mense dieselfde. God is 'n God wat reg laat geskied. Hy laat nie goed deur die vingers glip, omdat dit bloedfamilie is nie. Hy laat nie goed deur die vingers glip, omdat hy sekere witbroodjies het nie. By God is reg en verkeerd is verkeerd. Regverdig is regverdig, en onregverdig bly onregverdig. Daarom, ouderling, moet jy nooit skuldig daarin bevind word, dat jy sekere mense voortrek, en onregverdig teenoor ander optree, en onreg teenoor ander mense doen nie, maar dat jy alle mense op 'n gelykbasis sal hanteer, as mense wat God aan jou toevertrou het. Daar is baie skrifgedeeltes wat ek vir u kan gee, en moontlik gaan ek hulle net vir u noem, dan kan u self gaan lees. Eksodus 23 verse 2 en 6.
Deuteronomium 27 vers 19, Job 8 vers 3, Job 34 vers 12, Psalm 37 vers 28, Psalm 82 vers 3, Psalm 146 vers 7, Spreuke 21 vers 3, Spreuke 29 vers 14, Jesaja 56 vers 1, Jeremia of Jesaja 61 vers 8, Jeremia 7 vers 5, Kolossense 4 vers 1. Gaan lees hulle, hoor wat die Here sê, leer uit God se woord, en vat hierdie beginsels en pas dit in jou lewe toe, ook as 'n lidmaat. Maar die voorganger moet hierdie kwaliteite in sy lewe hê, as hy 'n voorganger in die werk van die Here wil wees. Daarom gaan stel ouderlinge aan, maar kyk na die kwalifikasies. Hy moet aan hierdie kwalifikasies voldoen, anders kan hy nie 'n ouderling wees nie. Met ander woorde, Titus, gaan toets hom aan al hierdie goed wat ek vir jou sê. Gaan toets hom of hy regverdig is. Gaan toets hom of hy ingetoe is. Gaan toets hom of hy eie sinnig is. Gaan toets hom of hy liefde het. Al hierdie kwalifikasies, kyk na 'n man waarna ander mense opsien, wat onberispelik is as rentmeesters van God, en stel hulle aan om die gemeente van die Here te lei. Mag die Here vir u ryklik seën, mag hy erns neem daarmee, dat hierdie kwalifikasies ook in jou en my lewe 'n realiteit sal wees. 'n Mooi dag vir mekaar, en ons praat volgende week so die Here wil weer met mekaar. Die Here seën vir u baie ryklik, my broer, ek bid vir jou. Goeiedag vir julle.